Hi family, ek hoop dit gaan baie goed. Vinnige gedagtes saam met jou deel. John 10:10 leer, hy sê dat die dief het gekom om te kom steel. En die kosbaarste ding wat hy nou steel, is jou tyd. Hoeveel keer kom jy op 'n plek waar jy sê, as ek maar net meer tyd met haar spandeer het, as ek maar net meer tyd gemaak het, as ek maar net my tyd reg gebruik het. Ek wil vir iemand vinnig bemoedig vandag. Die woord van die Here sê, ek dink in Efesiërs 5:16 sê dat koop die tyd uit van die dae is boos. Redeem die tyd en gebruik dit vir goed wat ewigheidswaarde het. Spandeer hy tyd saam met jou ouma. Spandeer hy tyd saam met die onbenullige persoon of iemand wat jy dink nie belangrik is nie. Spandeer jou tyd asof dit God se tyd is en asof daai tyd kontant in jou hand is. Want dit is wat tyd in die riem van die gees is. Koop die tyd uit. Spandeer die tyd aan goed wat waardevol is. Julle moet 'n fantastiese dag hê. Blessings.